Goeiemôre geliefdes. Ek groet u in Jesus naam. Ek lees graag vir ons uit Johannes 10 vers 7 wat sê: Jesus het toe weer vir hulle gesê: Voorwaar, ek sê vir julle, ek is die deur van die skape. Nou Jesus vertel aan sy disippels dat hy die goeie herder is. So hy sê vir hulle hy sê daardeur vir hulle dat hy hulle oppasser is. Ek kyk dat julle nie verdwaal nie en ek pas julle op. Julle is my skape, ek is julle oppasser. Nou gaan hy 'n bietjie verder. Hy is nie die oppasser nie, sê hy, maar hy vertel vir hulle, ek is die deur van die plek wat julle moet veilig hou. Ek is die deur. Nou in Jesus se tyd het die skaapkrale, die plekke waar die skape vernag het, nie 'n deur gehad het. Heel dikwels moes hulle in grotte slaap in die nag en so, maar die herder het in die opening gaan slaap. Hy was die deur. Die herder in Jesus se tyd het die deur gevorm van die skape. So as iemand wou kom om die skape te steel, moes hulle verby die skaapwagter self kom om die skape dan te kon steel of om skade aan te rig. So hier sien ons dan nou baie mooi dat Jesus sê vir ons, hy is ons oppasser, maar hy is ook die deur. En wie ook al ons wil skade doen, moet by die deur verbykom. Is dit nie 'n wonderlike wete vir ons om te weet dat ons 'n wonderlike beskermer het om ons op te pas nie? Ons dank die Here daarvoor. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U die herder is en ook die deur. En ons waardeer U daarvoor, Here, dat U ons oppas en dat U ons beskerm. Ons eer en aanbid U. Amen.